Jy weet, dit was so lank seer, né? Dit was so lank seer. Ek sal moet leer om regtig weer reg te loop. Maar ek moet reg kry. Kyk nie. Kyk nie, kyk nie, kyk nie. Maar gaan dit? Hoe gaan ek nou my kinders laat weet? Kan jy dit glo? Hierdie vroue, nee. Oh, Amen. Dankie, prys. Halleluja. En ek kry nie eers seer nie. En ek sal my boude intrek. Piekar tannie. Piekar. Sê vir ons, wat het gebeur vanaand tannie en? Piekar het vir my gebid Ja, vir genesing. ja. En die dames wat om my gesit het, het my aangeraak. Ja. En ek het soort van blind geword. En ek het probeer om my oë oop te maak, maar ek kon nie. Ja. En ek het in die hemel ingekyk. Ek het geen van die mense gesien nie. Maar ek het die dele van liggame gesien waarvoor Piekar gebid het. Ek het dele van die liggame gesien. En dit het gevoel of ek wankelrig raak. En dit het gevoel of ek net weer kan, my oë kon nog steeds nie oop nie. En toe ek uiteindelik my oë oopmaak, toe is my rug reg. Wat was fout geweest? Wat kon tannie nie gedoen het nie? Waar was die pyn? Die pyn was agter in my rug, Ja. hier. Ja. Dit was hier Sommer net daar, ergens. maar nou is dit weg. Dit was hier ergens, dit is En as tannie gestap het, was dit moeilik. Dit was ontsettend moeilik. Almal het altyd vir my gesê, loop reguit, moenie so wankel, Ja. wankel nie. En nou loop ek reguit. En daar was pyn geweest as tannie Daar was gestap het. pyn geweest as ek geloop het. Stap bietjie so, ek sien. Kyk daar. Weg. Is weg. Ek kon nie so geloop het nie. Kon tannie nie so stap nie. Ek kon nie so geloop het nie. Net weg. Dit is weg. Wie het vir tannie genees vanaand? Die Here. Amen. Net Jesus. Net Jesus het my genees. Amen. Net Jesus het my genees. Amen.